Volgende op Arendsvlei. Er was 'n ongeluk by Motlaks. Janice het 'n kopbesering. Alles by die hospitaal. Men, hoe de moer het dit gebeur, hè? Paulo gesê dat die kus bly vir jou in kel. Is 'n goeie ou. En hy terugred vir jou te handel. Ons kan nie deur hierdie situasie defeat word nie. Ons moet ons self prepare. You say you want to be a writer and an activist, but at the end of the day, all you do is hurt the people you're supposed to be helping. It's disgusting. So wat moet ek doen? Moet ek vertel van Steve wat hy nou... Kelvin, my familie ken nie vir jou nie. Ek ken nie eens reg vir jou nie. Ek kan nie nou vreemdelinge in ons huis inbring nie. Ons sien ons vir jou aan by die bachelor party, ne? Dankie dat jy my kan nooi. Maar ek dink dit sal appropriate wees. Ek het dit verstaan nie. Sy praat die hele tyd van Steve. Nee! Is jy doodseker jy wil die reception by jou huis hê? Ek het besluit om my onderwysgraad te doen in Pretoria. Hy was 'n sterk, passievolle vrou. En dis hoekom ek verlief geraak het op jou. En nou nog verlief is op jou. My pa probeer my net help. Ek weet my probeer te haat. Ons moet sy my skuld, ek kan niks onthou nie.